Romeine 12 vers 2 sê: "Julle moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, maar verander word deur die vernuwing van julle denke, sodat julle goed kan onderskei wat die wil van God is." Jy het sekerlik al die gesegde gehoor, jy is wat jy eet. Maar wat van jy is wat jy dink? Ja, ons denke kan ons hele mens wees en ons lewe beïnvloed. En juis daarom gee God ook vir ons die opdrag om dit aan sy volmaakte en goeie wil te onderwerp. Gister het ons gehoor, ons moet meer bewus raak van wat ons dink. Ons moet bid oor wat ons dink en ons moet ons gedagtes vul met waarhede en opdragte uit God se woord. En so sal ons ook sy wil laat geskied op aarde soos in die hemel.